Dag sê maats, ek wonder wat Toby en sy vriende in hierdie storie gaan aanvang. Ek dink dit gaan iets van onskatbare waarde wees. Subscribe gou op hierdie kanaal. Het jy geweet dis gratis? Like en share hierdie storie en onthou om die ander twee stories in hierdie reeks ook te volg. Lekker luister. Terwyl hulle gestap het, het hulle 'n klein glinsterende voorwerp in die grond opgemerk. Dit was 'n ou kaart, half begrawe in die grond. Rocco het dit versigtig uitgegrawe en oopgevou. Dit lyk soos 'n skatkaart, het hy opgewonde gesê. Kom ons volg dit en kyk waar dit ons heen lei. Die groep het begin stap. Die kaart nou keurig gevolg. Die pad het hulle deur nog meer pragtige landskappe geneem. Na 'n lang dag se stap het hulle by 'n groot grot uitgekom. Dit was die plek wat op die kaart aangedui was. Hier moet die skat wees, het Toby gesê, sy stem vol verwondering. Kom ons gaan kyk. Die vriende het stadig die donker grot binne gegaan. Pippa het voorgeloop, haar vlerke saggies flikkerend om lig te verskaf. Die pad was nou en kronkelend en hulle het versigtig vorentoe beweeg. Skielik het hulle in 'n groot kamer aangekom, gevul met die blinkste skatte wat hulle nog ooit gesien het. Goue munte, pragtige juwele en glinsterende edelstene. Maar in die middel van die kamer was iets nog meer waardevol. 'n Pragtige boek. Daisy het die boek versigtig opgetel en dit oopgemaak. Binne was pragtige illustrasies en verhale van dinosourusse wat deur die eeue heen geleef het. Dit is die ware skat, het Daisy gesê. Die lesse wat ons kan leer en die wysheid wat ons kan deel. Die vriende het saam gesit en die boek gelees. Elke storie geniet en die lesse waardeer. Hulle het besef dat die ware skat in die lewe van die vriendskap en dankbaarheid is wat hulle elke dag ervaar. Toe hulle die vallei binnekom, het die ander dinosourusse hulle verwelkom en hulle was nuuskierig oor die avonture wat hulle beleef het. Toby het die boek uitgehaal en begin vertel van die stories en die lesse wat hulle geleer het. Ons het geleer dat dankbaarheid en vriendskap die grootste skatte is, het Toby gesê. Die dinosourusse het in stilte geluister en besef hoe gelukkig hulle was om in so 'n wonderlike gemeenskap te leef. Hulle het besluit om elke dag 'n heerlike storie uit die boek te lees. Met hierdie boek wat nou deel van hulle verhaal geword het, het die asemrowende vallei nog meer opgevul met liefde en vreugde. Elke dag het die dinosourusse mekaar herinner aan die belangrikheid van dankbaarheid en vriendskap. Toby, Daisy, Rocco en Pippa het gevoel hoe hulle bande nog sterker geword het. Hulle het besef dat hulle saam enige uitdaging kan oorwin en dat hulle altyd op mekaar kan staatmaak. Die kaart het hulle na die blinkste grot in die hele wêreld geneem. En weet jy wat het hulle agtergekom? Dat die beste geskenk, die geskenk met onskatbare waarde, is vriendskap en dankbaarheid. Maats, ek sien jou in ons volgende video hier op die Pleasant Memories Education YouTube kanaal. Geniet jou maats en geniet jou familie. Totsiens maats!